Kom ek bieg nou maar, ek het ook al baie keer mense sommer net verwens. Mense wat jou seermaak, oor jou skinder, mense wat jy net nie in jou lewe nodig het nie. En ek is nie enigste ou nie, jy het dit ook al gedoen, jy weet dit. Ek moet dan ook erken, ek het dit nog nie in 'n gebed vir die Here gesê, Here asseblief, laat hierdie ouens boet vir hulle sondes nie. Here, laat hierdie ouens vat hulle weg nie. Ek was nie so blaatant soos wat Dawid was in Psalm 5 nie. Maar hy sê vir die Here, Here asseblief laat die ouens boet, 5 vers 11. Laat die ouens boet, laat hulle swaar kry, laat hulle suffer, Here, vat hulle weg. Hulle hoort nie naby ons nie. Want hulle is, en dan het hy so 'n hele klomp goeters. Hulle is moordenaars en hulle is leienaars. Here, hulle hoort nie by ons nie. Dit lyk my die Here is okay daarmee hoor. Al verdoesel Dawid het nou so mooi in 'n lied en hy sê, kom ons skryf 'n psalmie oor vir die musiekinstrument, die fluit. Laat ons met 'n fluit speel, so met 'n dwarsfluit, net om so 'n bietjie rustigheid te gee, maar hierdie ouens moet weggaan hier, hulle hoort nie by ons nie. En dit lyk my die Here hou van hierdie oop en eerlike verhouding waarin ons met hom staan. Dit beteken nie ons moet vanaand soos Agies na die Here toe hardloop en sê, Here, vat hierdie ou en vat hom weg nie, en laat hom boet, laat hierdie ou boet, en soos 'n klikbekkie, maar net hol en dit gaan oorvertel nie. Maar ek dink jy mag maar met oop en eerlike gemoed, want dit is mos die verhouding wat hy wil hê ons moet instaan. Oop en eerlik voor hom. Sommer so side note, oppas natuurlik dat die Here dan vir jou sê, gaan maak reg. Gaan terug, en gaan maak jy reg. Ek gee jou ruimte om eerlik te wees met my, maar hier sê God, my eerlike opinie vir jou, gaan en gaan maak reg. Maar kom ons wees maar eerlik met die Here. Hy ken ons mos in elk geval, man. Hy ken jou hart. Hoop om hypervroom te wees. Hy wil jou God wees, maar sommer op jou natuurlike manier.